Kezia het in Lusaka, Zambië gewoon. Eendag het 'n familievriend van oorsee hulle besoek. Nadat hy die stad verken het, het hy 'n paar lekkernye vir haar gebring. Nie gewoond aan die plaaslike geldeenheid nie, het die besoeker ook vir haar 'n klein noot gegee. Kezia het haar geskenk opgewonde geneem, maar het nie die noot van nader ondersoek nie. Later het sy besef dat die noot te klein was om enigiets betekenisvol te koop. Teleurgesteld het sy na die besoeker en haar vader teruggekeer en tot groot verleentheid van haar vader uitgeroep: "Oom, hierdie kan niks koop nie." Is ons offergawe 'n uitdrukking van liefde en dankbaarheid teenoor ons Skepper vir sy seëninge of 'n teken van minagting? In die boek Maleagi vra God: "En as julle 'n blinde dier bring om te offer, is dit geen kwaad nie, en as julle 'n lam of siek dier bring, is dit geen kwaad nie. Bring dit tog vir jou goewerneur, sal hy 'n welgevalle aan jou hê of jou goedgesind wees, sê die Here van die leerskare." As hy ons sy beste geskenk gegee het, naamlik Jesus, behoort ons nie ook ons beste aan hom te bied nie? Terwyl ons ons tiende en offergawes bring, mag ons ons begeertes laaste stel en God eerste.